Goeiedag almal en welkom by die erediens van 31 Mei. Ons is dankbaar om julle hier saam met ons te hê. Net die volgende mense wat verjaar, baie geluk met julle verjaarsdag hierdie week. Die eerste is Chanel Skuman wat verjaar, en dan Nicolette de Kok, Wian Harten, die 4de, en dan Rousseau Roux, ook die 4de. Baie geluk aan julle wat hierdie week verjaar. Kom ons raak stil voor die Here. Loof die Here want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Ek groet julle vanoggend in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Vandag is Pinkstersondag en wanneer ons oor die Pinksterfees van die Ou Testamentiese gebruik dink, dan was dit 'n fees wat gevier is met die insameling van die oes voordat die oesfees begin het. En vir die Nuwe Testament was dit 'n roep vir 'n evangelie, wêreldevangelisasie voor die finale oes ingebring word. En daarom gaan ek vanoggend vir ons uit Psalm 67 lees. En voordat ons lees, kom ons sluit die oë. Liewe Here, dankie dat U 'n God is wat ons vashou te midde van alles wat met ons gebeur die afgelope tyd. Here, dankie dat U 'n God is wat ook uitkoms en voorsiening vir ons bring in tye waar ons U kom vra vir hulp. Here, dankie dat U ons, U kinders, altyd in die hand vashou. Amen. Ek lees vir U Psalm 67, vir die koorleier met snarespel, 'n psalm, 'n lied. Mag God ons genadig wees en ons seën, mag hy tot ons redding verskyn, Sela, sodat sy dade oor die wêreld heen bekend mag word, sy reddende krag onder alle nasies. Mag die volke U loof, o God, mag al die volke U loof, mag die nasies bly wees in jubel, omdat U hulle regverdig regeer en hulle op die aarde lei, Sela. Mag die volke U loof, o God, mag al die volke U loof. Die land het sy oes gelewer, God, ons God, het ons geseën. God het ons geseën, die mense op die hele aarde moet hom eer. Nou die afgelope week het ons baie dinge beleef. Sekere skole het begin om voor te berei vir die jaar wat verder kan gaan vir die graad 7's en die graad 12's. Ons het nuus gehoor oor kerke en dit is asof almal maar nog steeds 'n bietjie bang is oor dit wat op ons wag. Ons het iets om na uit te sien, maar ons het maar nog steeds spanninge en verwagtings wat ons nie altyd weet of daarin vervul gaan word nie. Wanneer ons dink aan Pinkstersondag, vier ons ook vandag Nagmaal wat ongelooflik spesiaal is. Vandag is ook 'n fees van dankbaarheid, van evangelisasie, 'n oproep om na God toe te kom. Vandag wat ons ook gesê het, is 'n dag waarop ons gaan bid tot eer van God in hierdie tye waarin ons leef. Wanneer ons so besig is en wanneer ons die nuus so dophou, wanneer ons die debatte dophou, wanneer ons eie gevoelens en ons ervarings ook dophou, dan wil ek graag by jou vandag hoor. Wat is die nuus van die koninkryk vandag vir jou? Wat is die Hemelkoerant se nuus in jou hart vandag? Want as ons na die psalm kyk, is dit 'n lofsang wat gesing word. Die middelpunt van hierdie psalm word omring deur die volk wat bly is, die oes wat ingekom het. Dit wat die Here gedoen het vir hierdie volk, om werklik tot lof te wees vir hom, om werklik te voorsien in dit waarvoor hulle gevra het. Daar staan dat die opbrengste van die land waar die mense gewoon het, die mense ook tot die eindes van die wêreld na God toe laat kom. Nou hierdie tydelike jaarlikse oes het ook 'n verwagting hierso wanneer ons die teks lees. 'n Verwagting wat 'n toekomsperspektief bring, iets wat ons ook op Hemelvaart ook gehoor het as 'n belofte. Nou die lof van die nasies van die einde van die wêrelde is ook tekens van verlossing waarin Israel as volk tot God gegaan het, maar ook ander volke geroep het om tot God te kom. Nou hierdie psalm praat nie net van die dankbaarheid van die oes nie, na die oes nie, maar elke klein dingetjie wat gebeur, waarop ons dankbaar kan wees. Elke dingetjie wat vir ons lof voorbring, elke ding waar ons God kan prys, dinge wat goed gaan, dinge wat mooi gaan. Nou die digter bid eers vir sy eie volk, en hy het hierdie begeerte om na God toe te gaan, dat God hulle genadig sal wees, dat hy hulle sal seën, daar waar hulle vra dat hy hulle moet red, dat God se krag en reddingsdade aktiewe hulp is, dat God se krag die teenwoordigheid is van hulle in hierdie lewe.
dat die nasies, net soos die mense om ons, soos in Numeri 6, ook die aangesig van God kan leer ken. Die woorde sodat sy dade oor die hele wêreld bekend mag word. Wanneer ons na die tweede gebed kyk, of die tweede gedeelte, is dit 'n gebed vir die wêreld, dat dit die hele aarde insluit, al die nasies, sodat ons ook eendag, soos daar staan, knie sal buig en met die mond sal erken dat Christus God is. Nou die oes van die land is 'n bevestiging van die volk wie se gebede verhoor is deur God. En as gevolg van hierdie seën roep hy alle mense op om God te kom prys en God te kom loof. Die tweede rede vir die appel van hierdie lof is dat die bewys daarvan God nog altyd by hulle was en God weer eens opbrengs voortbring, die herstel van verlossing van Israel. In vers 8b is die gevolg van die wens dat God wat seën gee, selfs mense wat nie deel was van die volk nie, ook tot God kan kom en deel van sy volk word. Deur hierdie word die nasies ook dan aangeraak om ook God te kom loof. Nou as ek vandag vra wat is die hemelkoerant se nuus in jou hart, dan weet ons nie eers van alles wat onder ons neuse gebeur nie. Dat in hierdie tyd die messiaanse radiostasie in Israel die meeste ooit uitgebrei het. Dat in hierdie tyd meer mense mekaar begin help het op maniere waarop ons nie eers geweet het nie. Dat in hierdie tyd mense tot geloof en bekering gekom het, juis omdat Christus die enigste ding is waarna hulle kon vashou. Juis omdat gebede van ander gelowiges en die werking van die Gees in hierdie tyd ook mense se harte aangeraak het. Wanneer ons kyk na die koerante, dan is daar slegte nuus, ja. Maar wanneer ons as gelowiges met hoop in ons harte leef, ook na die oes kyk wat die Here voortbring in hierdie tyd. Die Here wat NGO's gebruik om sy koninkrykswerk te doen. Die Here wat individue gebruik wat vir mense omgee. Dan weet ons in hierdie tyd dat ons afhanklikheid van God so nodig is. Dat selfs vandag die president aangekondig het 'n tyd van gebed op radiostasies, op TV's, op programme, mense in hulle huise, almal tot eer van een God bid vir verlossing. En iemand het eendag vertel toe hy by 'n sendingkonferensie was, dat hy na sy stilte tyd weer terugkom het na die groep toe en iemand vra, maar wat is die nuus vir ons vandag? Soveel so het daardie persoon geglo in hoe God deur mense praat, om te weet dat die hemelkoerant ook vir ons elke dag nuus bring. Wanneer ons klaar vandag gebid het vir hierdie land, wanneer ons klaar vandag aangeraak is deur die Gees en deur God, ja, die Pinksterweek wat ons ook deur is, wanneer ons klaar met God gebid het, ja, jy wat self met die groot almagtige God gepraat het, gaan iets sê om te kan kom sê, gaan iets sê om te kan kom doen, juis omdat God die opdrag gee, omdat die Gees deur ons werk, omdat ons nie anders kan as om oor te gaan in aksie, om God te loof, want op hierdie Pinkster Sondag kry ons soveel meer as wat op ons verdien. Ek het gister, toe ek in die winkel uitstap, met my masker aan, so bewus geword van die feit dat ek geseënd is om nog winkel toe te gaan. Dat ons geseënd is om nog 'n paar pakkies te kan koop, maar dat ons ook so geseënd is om seën tot ander ook te wees. Ons kan gaan liefde gee, ons kan gaan glimlagte uitdeel. Daarom kan ons God begin loof. Ons kan hom begin loof op elke platform waar ons is, waar ons betrokke is. Want die Gees wat goed is vir ons, kan ook goed wees deur ons. Wanneer ons vandag nog bietjie in onsekere tye lewe, kan ons nie anders as om weer die Paasstorie, die storie waar Jesus sy liggaam en sy bloed gegee het, ook met nagmaal herdenk. En daarom kan ons op vandag weer eens tot eer van God sê loof hom, omdat ons veel meer gekry het as wat ons verdien. Ons lei die oor. Liewe Here, baie dankie vir al die mooi dinge wat gebeur. Here, dankie vir u groot liefde. Here, dat daar soveel goeie goed is wat onder ons gebeur. Here, maak ons bewus van die werking van die Gees. Here, maak ons bewus van die werking van dit wat u in ons harte kon doen. Here, maak ons bewus van die werk en die plig wat ons ook daarin het, om in te val daarby.
Here, wees asseblief saam met ons land en wees asseblief saam met almal wat siek is, deur moeilike tye gaan. Here, en dankie dat ons ook op so 'n manier kan bydra tot u koninkryk. Dankie dat ons mag deel vorm daarvan. Seën ons. Amen. Goeiemôre broers en susters. Voordat ons die nagmaal gaan gebruik, is dit belangrik dat ons net vir mekaar 'n paar dinge sê oor die betekenis van die nagmaal, en dit leer ons uit die Bybel uit. En die eerste natuurlik is dat God self, Jesus Christus het self, die nagmaal ingestel. Voor sy dood het hy sy disippels bymekaar geroep en hy het vir hulle gesê, dit is my liggaam en dit is my bloed. En so het hy die nagmaal ingestel. Die nagmaal is 'n sakrament. Ons het net 2 sakramente in ons protestantse tradisie, waarvan die nagmaal een is. 'n Sakrament is 2 goed. 'n Sakrament is 'n teken in die eerste plek, en dit is in die tweede plek ook 'n seël. 'n Teken in die eerste plek van brood en wyn, wat vir ons iets simboliseer. Ons kan die teken van Jesus se liggaam sintuiglik waarneem, deur dit te ruik, deur dit te proe, deur dit te sien, deur dit te hoor, deur dit te voel, selfs met ons hande. Dieselfde met die wyn van Jesus se bloed is dit 'n teken. Maar dit is baie meer, en dit is waar ons troos lê. Dit is ook 'n seël. 'n Seël beteken 'n bewys. En die nagmaal, die brood en die wyn in die nagmaal, is vir ons die bewys dat Jesus Christus vir ons gesterf het en dat hy sy liggaam gegee het en sy bloed gegee het, sodat al ons sondes versoen kan word. Kom ons gaan nou die nagmaal gebruik. Ek hoop julle is gereed daarvoor, anders moet julle net vinnig pos en alles reg kry, maar kom ons gebruik dit nou. Die pa of die hoof van die huis of die ma, wie ook al kan die brood breek en vir almal gee. As ons die brood eet, dan sê ons daarmee dat Jesus Christus sy liggaam vir ons gegee het tot 'n volkome versoening van al ons sondes. As julle nog wyn het, kan julle wyn gebruik, maar dit is nou redelik skaars. Maar druiwesap sal net so goed werk. Die wyn wat ons drink, of die druiwesap wat ons drink, herinner ons aan die bloed van die Here, wat vir ons aan die kruis gestort is, sodat al ons sondes vergewe kan word en ons as nuwe mense kan leef. Kom ons gaan belydenis doen van ons geloof, en ons gaan op hierdie manier ons eenheid ook bevestig. En dit wat ons glo, en ek wil aansluiting vind by die feit dat dit Pinkstersondag is, dat ons dink aan die uitstorting van die Heilige Gees. En ek gaan hierdie pragtige geloofsbelydenis van Herman Bavan vir julle voorlees. Ek glo in 'n geheimsinnige iemand wat naby my is, wat binne in my is, wat my armsalige gespartel en gespook sien, en wat my dan stilletjies vashou, en my ongemerk van binne uit weer innerlike krag gee. Ek het dit vele male in my lewe ervaar, as ek wegsink en meegevoer word deur die strome van die lewe wat my na onder wil trek, maar ek het ook in beslissende momente in my lewe ondervind, dat ek opgetel en hoog bo die water gedra word.
Daar was oomblikke dat ek my Bybel sou oopslaan en elke woord daarin vir my dof en vervelend geklink het. Maar ek het ook oomblikke beleef waarin die woorde as het ware op my afspring, waarin dit glinster en my lewe vul, en altyd weer was ek oortuig dat daar iemand in my moes wees, iemand wat my vashou, iemand wat my saggies, maar ferm in die arms toevou, en dit is die Heilige Gees. Ontvang nou die seën van die Here, en dan gaan julle hierdie week in met vreugde. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees. Amen.